Goedenavond broers en zusters, baie welkom bij ons antwoorddenken hier op die maandagavond. Ons is dankbaar weer vir die Here om hier bij elkaar te kan wees en dat ons kan saam luister na sy woord en dat ons daardoor ook opgebouw kan word in ons geloof en ons kennis van die Here. Ons gaan vanavond verder met ons antwoorddenkings vanuit Openbaring 8, die basyne wat geblaas word. Aanvankelijk sou ons net gekyk het na die tweede basyn, maar toe ek net hierdie goed gaan, toe sien ek ons kan kyk na al vier die basyne, of allemaal wat nog oorbly tot by die vierde basyn, aangesien dit maar basis neerkom dieselfde boodskap. En ons sal sien, daar is wel een lyn tussen al die basyne wat geblaas word, en ons gaan dan vanavond klaarmaak met die eerste vier basyne, voordat ons nou begin met die vijfde basyn, in die zesde basyn en so aan. Want die eerste vier basyne, soos ek sê het, gaan allemaal basis maar oor dieselfde. En weer eens, wanneer ons die basyne lees, julle sal onthou van saterdag aan, is het apokaliptiese taal. Ons moet dit nie heeltemaal letterlik opneem nie. Wanneer ons het letterlik gaan opneem, dan gaan ons dalk die punt van die tekst mis. Of het so gaan wees, precies soos wat hier so staan, dit weet ons nie. Daar is sekere sake wat ons onself moet by berus in die skrif, dat ons ook nie al die antwoorde gaan kry nie. Ons herhaal weer eens die gedagte wat Paulus gee in 1 Korintiërs 13, dat ons kyk in 'n spieël vol raaisels en ons sien nog net in dele, eendag sal ons ten volle sien. En dan sal ons ook sien wat die Here hiermee bedoel het. Maar wanneer ons eindelijk dan gaan kyk na alles, dan sien ons dit gaan oor die totale oordeel van God en dat het die hele aarde gaan verswelg. En ons kan onthou in Openbaring 6 vers 15 en 16 en 17 lees ons 'n belangrike stukkie inligting raak wat dalk vir ons gaan belig wat nou met hierdie blaas van hierdie basyne gebeur. En die konings van die aarde en die grootes en die rykes en die owerstes oor duisend en die magtiges en al die slawe en al die vry mense het hulle weggesteek in die spelonke en in die rotse van die berge. En vir die berge en vir die rotse gesê, val op ons en verberg ons voor die aangesig van hom wat op die troon sit en vir die toren van die lam. Want die groot dag van sy toren het gekom, wie kan bestaan? Nou met dit in gedagte gaan ons dan nou verder lees vanuit Openbaring 8 vers 7, ons gaan maar weer daar begin. Tot by vers 12. En die eerste engel het geblaas en daar het haal in vuur gekom met bloed gemeng en het is op die aarde gegooi en 1/3 van die bome het verbrand en al die groen gras het verbrand. En die tweede engel het geblaas en iets soos 'n groot berg wat brand met vuur is in die see gegooi en 1/3 van die see het bloed geword en 1/3 van die lewende skepsele of skepe in die see het gesterwe en 1/3 van die skepe het vergaan. En die derde engele het in 1/3 engel het geblaas en die groot in 'n groot ster wat soos 'n fakkel brand het uit die hemel geval en dit het geval op 1/3 van die riviere en op die waterfonteine. En die maan en die naam van die ster word genoem Alsem. En 1/3 van die waters het als geword en baie mense het gesterwe van die water omdat dit bitter geword het. En 'n vierde engel het geblaas en 1/3 van die son is getref en 1/3 van die maan en 1/3 van die sterre en 1/3 van hulle donker sou word en die dag vir sy derde deel nie lig sou gee nie en die nag net so. Tot sover. Baie interessant, as ons kyk, ons sien die eerste basyn gaan oor die aarde. Die tweede basyn, althans die eerste basyn van die aarde, het ander woord oor die vasteland van die aarde en alles wat op die vasteland is. Die tweede basyn gaan oor die see en alles wat in die see is. Die tweede basyn altyd. Die derde basyn gaan oor die riviere en al die drinkbare waterbronne en die vierde basyn gaan oor die hemelruim. So met ander woorde, ons sien die hele skepping word in hierdie saak omvat. Die mens wat die aarde nodig het om op te lewe, die mens wat die see nodig het om vanuit te lewe en handel te kan dryf mee, die mens wat water nodig het om te kan lewe, om groen plante te kan maak, water is die basis van byna enigiets,
wat ons op hierdie aarde gebruik om mee te kan lewe. En die hemelruim, duisternis, die lig wat het moet gee om te kan lewe. Wat sien ons hierso? Ons sien alles, al die elemente wat 'n mens se lewe bevorder, word hierdeur aangeraak. In 'n derde, in 'n derde en 'n derde, ons lees hier altyd van 'n derde. Dit is nog nie die volle oordeel van die Here wat plaasvind nie. Dit is die Here wat ons, of althans die ongelowiges, aanval in hulle lewensgemak. Weereens moet ons onthou, dit is die gebede van die gelowiges wat nou hier afspeel. Dat die gelowiges gebid het, dat die Here ook hulle moet vergeld, en dat die Here se geregtigheid weer moet geskied op aarde. Ons kry 'n blik op die verskriklike toren wat die Here op die aarde gooi. In die eerste basyn wat geblaas word, die haal en die pla in Egipte, Eksodus 9 vers 24. Die tweede basyn ook met die see wat bloed geword het, Eksodus 7 vers 20. En die vierde basyn, die duisternis, Eksodus 10 vers 21. Die lyne tussen die 10 pla en die blaas van die eerste vier basyne kan duidelik getrek word. En net so kan die lyne getrek word met wat het met die volk gebeur in Egipte land toe die 10 plaae die Egiptenare getref het. Want dit is die groot vraag, waar is die kerk in al hierdie sake? Wat gebeur met die gelowiges van die Here terwyl al hierdie goed gebeur? Daarom gaan dit oor net 'n derde en nie die volle skepping wat getref word nie. Dit wat oorbly is simbolies vir God se versorging wat nog deur sy oordeel gaan geskied. Met ander woorde, die Here gaan nie teruggaan op sy verbondstrou in hierdie tyd nie. Die Here gaan nog steeds ons onderhou. Die Here gaan nog steeds vir ons sorg. Maar die normale gang van die lewe gaan onderbreek word. Dalk ervaar ons 'n gedeelte daarvan in hierdie COVID-19 tye. Ons kan nie die lyne direk trek nie, dit is glad nie wat ek nou op hierdie stadium doen nie. Ons moet baie versigtig wees om dit te doen. Maar in hierdie besondere tye van COVID-19 ervaar ons nog steeds hoe die Here vir ons sorg. Op 'n besondere manier. Ja, die versorging in die tye is dalk nie waaraan ons gewoond is nie. Maar op so breek ons ook met alle dinge wat ons gebruik het om op staat te maak buiten die Here in hierdie tye. Wanneer ons dan kyk die konsep van bloed en die konsep van vuur, kom baie sterk in hierdie basyne na vore. Die bloed, wat ook dui op vergelding, en die konsep van vuur wat dui op die toren van God. So, dit moet ons gedagtes fokus op die grootheid van die Here se vergelding oor die ongelowiges, oor die wat die kerk van Christus vervolg. Dit is waaroor dit alles gaan in Openbaring. Ons onsself nie baie blind staar teen die fisiese gebeure nie, maar soos ons al van tevore gehoor het, ons moet fokus op die een wat dit laat gebeur. Dat dit binne sy almag en binne sy raadsplan val, dit wat nou hier gaan gebeur. Die alsem, interessant, met die derde basyn wat geblaas word, en die ster wat uit die hemel uitgeval, hierdie alsem is nie net bitter nie, hierdie alsem is giftig. Dat 'n derde van die riviere giftig gaan word, en 'n derde van die
water, van die aardse waterbronne word vergiftig. Weereens soos wat die konings en die rykes en in Openbaring 6 vers 15 probeer vlug het om weg te kom van die toren van die Here af, word hier nou vir ons baie duidelik gestel dat niemand die toren van die Here kan ontsnap nie. Daarom word die totaliteit van die skepping hierby betrek. Maak nie saak waar ons gaan nie, maak nie saak waar die ongelowiges gaan nie, hulle kan nie die toren van die Here ontvlug nie. Net soos wat die Egiptenare tydens die 10 plaag ook nie God se toren kon ontvlug nie. Wanneer ons dan moet saamtrek waaroor ons die afgelope tyd gepraat het, is dit juist dan hierdie sake. God verhoor die gebede van sy gelowige kinders. Hy tref die ongelowiges met sy toren, met sy oordeel. Die betekenis hier agter is dat selfs die grootes en die rykes, die wat die kerk vervolg het, nie God se toren gaan kan ontsnap nie. Moenie letterlik lees nie. Ons word getroos deur hierdie sake. Dat die Here se wil wel sal geskied. Dat ons nie vir ewig op hierdie aarde gaan lewe nie. Vir dit wat ek kon raak lees en wat ek nou kon dink is hierdie nog nie die fisiese vergaan van die hemel en die aarde nie. Daarom praat ons net van 'n derde. Hier is 'n geestelike betekenis hier agter. En soos ons sê, dit gaan oor die totaliteit van God se oordeel oor die ongeregtigheid van die ongelowiges. Soos wat God sy volk nog steeds bewaar het in Egipte tydens die 10 plaag, so bewaar die Here ons ook ten tyde van sy oordeel oor ongeregtigheid. En daarom moet ons vashou, broers en susters. Die Here fokus ons gedagtes alreeds in hierdie tyd dat hy die enigste een is wat aan ons kan voorsien. Wat ons kan dra deur moeilike tye. Alhoewel die hele saak met COVID-19 nog nie die volle oordeel van God is nie. Dit is net God wat werk in die skepping. Ons moet baie versigtig wees, soos ek gesê het, om hierdie lyne deur te trek direk na dit wat hier in Openbaring gebeur. Word ons voorberei elke dag juis vir die dag van Christus, vir sy wederkoms. Word ons stukkie vir stukkie gebou as 'n geestelike huis, tot 'n geestelike huis, soos wat ons gisterand in die prediking gehoor het. En dat al hierdie omstandighede ons vorm, sodat ons voorbereid kan wees in afwagting vir die wederkoms van Christus. Wanneer ons baie tegnies daarna gaan kyk, dan raak hierdie bassyne nie eers die kerk van Christus nie. Dit is nie op ons gefokus nie. Dit is gefokus op die ongelowiges. Waarop ons gefokus bly is God se versorging, soos wat hy in die res van die skrif al aan ons beloof het. God se versorging verval nie ewe skielik in hierdie tye nie. Inteendeel, dit wat in Openbaring 8 vir ons gesê word, bevestig net die trou en die versorging van die Here, wat hy vir ons as sy kerk gaan gee in hierdie tye. Hoe dit gaan wees, weet ons nie. Daar dit so gaan wees, daarop kan ons vertrou. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, Here, ons dankie dat ons mag weet, U is ook besig met hierdie skepping. En dat daar geen plek gaan wees vir die wat ontrou is teenoor U om te kan vlug voor U aangesig weg nie. En dat die plek van U kerk juis in U aangesig is in U verbondstrou wat U met ons gesluit het. Dat ons niks het om te vrees nie, Here. Dat selfs hierdie verskriklike oordeelsdae ons nie kan skei van die liefde nie, maar dit bevestig U liefde vir ons. Ons bid, Here, vir die spoedige koms van die bruidegom.
Ons as u bruid is in afwagting op u koms. Wanneer u verbondsbeloftes vervul sal word. U is ewig ons God en Here. En niks kan ons van u liefde skei of ons uit hierdie staat uitruk nie. Dra ons deur hierdie nag, Here. Gee dat ons rustig mag slaap in volle vertroue. En wek ons môreoggend tot arbeidsplig. O Here, ons bid dat U die werke van ons hande sal seën. En dat ons sal eet om te kan werk. Sodat ons ook die talent en die beroep kan beoefen wat U vir ons gegee het. In die naam van Christus bid ons dit. Amen. Broers en susters, môre aand om 6:00 as die Here wil, gaan ons verder met die 5de bassein of die 1ste wee. Ons sien die bassyne word nou al hoe langer, daar's meer detail in die bassyne en dit raak ook baie interessant van nou af. Ons hoop dat ons môre aand kan verder gaan en ons hoop dat U sal inskakel as dit die wil van die Here is. Ons bid dat U 'n geseënde aand sal hê. Totsiens.